Hallo julle. Vandag wil ons net gou vinnig vir julle wys hoe maklik dit is om 'n brandewyn en Coke te premix in een van ons Moby Draft kegs. So as jy nou klaar die Moby Draft het, dan gaan jy hierdie stappe volg. As jy nog een het nie, kry vir jou een aanlyn en dan volg jy die stappe. So eerstens haal jy nou maar mos obviously net jou leë keg uit. Onthou om die pressure te release. En dan haal jy die kop af. En dan kry jy vir jou 'n bottel kwaliteit brandewyn, in hierdie geval Hartswater brandewyn. Dis al wat ons drink hier so by Jebrew. So hierdie 4 liter keg vat 'n hele bottel brandewyn. En dan baie belangrik mense, maak seker die Coke is yskoud. As jy warm Coke gaan ingooi, gaan jou brandewyn en Coke flat wees. As hy lekker koud is soos wat ons nou hier so is, verloor jy nie regtig gas nie. Daar's hy, dan is hy lekker vol. Jy draai jou kop terug op. En dan is hy reg vir partytjie. Dan plug jy hom nou maar net weer in hierso. Sit jou gas op. En dan is hy reg om te dispense en dan kan jy die hele aand jou brandewyn op dieselfde mixture level drink. Daar's hy julle. Cheers hoor.